7 Maart, aan die voete van die Meester. Ons leer om teen nietige misleiding en vleitaal te waak. Pas op dat niemand julle as buit wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie, volgens die oorlewing van die mense, volgens die eerste beginsel van die wêreld en nie volgens Christus nie. Kolossense 2 vers 8. Vleitaal is 'n lis en die Satan lê en wag om mense daarmee te mislei en hulle opgeblaas te maak met 'n hoë dink van hulle self. Vleitaal is die voedsel waarmee baie van ons jong mense gevoed is. En diegene wat hulle geprys en gevlei het, het gedink dat hulle die regte ding doen, maar hulle het verkeerd gedoen. Lof, vleitaal en verwinning het meer gedoen om kosbare siele op verkeerde weë te lei as enige ander lis wat die Satan bedink het. Vleiery is deel van die beleid van die wêreld, maar dit is geen deel van Christus se beleid nie. Vleitaal laat arme, nietige mense vol swakheid en gebrek dink dat hulle bekwaam en waardig is en hulle vleeslike gemoed word opgeblaas. Hulle word dronk van die gedagte dat hulle bekwamer is as wat hulle werklik is en hulle geestelike lewe word onewewigtig. Tensy hulle deur die voorsieningheid van God van hierdie misleidings weggekeer word en tot inkeer kom en in die skool van Christus die ABC van die godsdiens leer, sal hulle hul siele verloor. Menigte jong mense is gevlei dat hy natuurlik begaafdheid het, terwyl die begaafdheid wat hy dink dat hy het, net deur deeglike opleiding en bewerking verkry kan word. Hy moet die sagmoedigheid en nederigheid van Christus aanleer. God laat toe dat hy deur die vyand aangeval word, sodat hy sy eie swakheid kan verstaan. Hy word toegelaat om een of ander growwe fout te begaan en word pynlik verneder. Maar terwyl hy onder die bewustheid van sy eie swakheid ly, moet hy nie kras geoordeel word nie. Dit is juis die tyd wanneer hy 'n vriend nodig het wat geduldig en getrou met die dwalendes sal handel. Hy moet nie deur vleitaal opgehef word nie. Hy moet eerder na die eerste sport van die leer gewys word en sy stompelende voete moet op die laaste sport van die leer van vooruitgang geplaas word. Met die hulp van verstandige raadgewers sal sy neerlaag in oorwinning verander word.